6:00 op 'n Sondag aand beteken is tyd vir fokus hier op SABC 2. Goeienaand en welkom. Ek is Lenet Francis. Bietjie later in die program gaan vind ons uit wat gaan word van die Boet Erasmus Stadion in Port Elizabeth. Bendegeweld het weer opgevlam in die noordelike voorstede van Port Elizabeth. Die gebied word op die oomblik deur 17 bendes op horings geneem. Skietvoorvalle waarin jong mans en vroue of gewond of gedood word, kom byna daagliks in die voorstede voor. Skole word ook nie oor die hoof gesien nie en ouers en onderwysers vrees vir hul lewens en die van hulle leerders. Fokusregisseur Keith Suster en kameraman Benito Karelsen het gaan ondersoek instel. Sjoe, dit was so amper, maar dis hoe bendelede byna elke dag hier in die noordelike voorstede van Port Elizabeth aan hul dood kom. Last year, I think the total of murders in the northern areas was 267. Galvindale and Bettelsdorp police stations. 267 murders for an area as small as ours. And that's crazy. That's not the whole Nelson Mandela Metro. That's only our areas. Life has become expendable and it's become very cheap. Bende geweld het van so aard toegeneem hier in die baie se noordelike voorstede dat skole nou meer as ooit daardeur. Baie leerders dreig mekaar met gangsterisme. Baie van hulle sê hulle behoort tot 'n sekere groep. Sommige leerders sal self so ver gaan as om vir die onderwyser te sê hy behoort aan die bende en hy gaan die bende op die onderwyser sit. So dit affecteer die leerders, sommige van hulle leef in vrees, sommige van hulle word geboelie en die activiteite wat in hulle areas aangaan, want een van die leerkrachte vir my genoem, leerders wil net praat oor bende geweld en bendes en die type van dinge en dwelms en so. So dit lyk asof hulle daar ander dinge is waar hulle kan gesels nie. Die Bayview Premiere Skool in Helenville is in die hartland van die bende geweld. Strydende bendes skiet hier oor en weer op mekaar en die groot vrees is dat dwaalkoels onskuldige kinders kan tref en dood. Klaskamerdeure bly gesluit en onderwysers hoop dat die nuwe heininge ongewenstes van die perseel kan hou. Teachers don't want to come and teach here, and we need to be strong. But as I say, I will always motivate my teachers, and they know that also. And I think they are really warriors, just the mere fact that they accepted and still stay on in Helenville. Gedurende ons verfilming is 'n jong man van Bloemendaal tromp op doodgeskiet. Sy aanvallers is blykbaar kort daarna in hegtenis geneem. Hierdie lijkswaas nou besig om 'n soort sogenaamde bendelid of iemand wat geskiet is, sy liggaam te verwyder. Dit pas so 'n paar minute gelede gebeur. En dit is nou 'n daaglikse gebeurtenis hier in die baie se noordelike voorstede. Maar die stadsraad van Nelson Mandela Bay probeer ook hard om geweld en kriminele aktiwiteite in die metro hok te slaan. Die stadsraad het onlangs 'n stuk grond beskikbaar gemaak vir die bou van 'n nuwe polisiestasie. Tans is daar net 2 polisiestasies in die noordelike voorstede van die stad. Ek het jare terug, ek het 79 het ek hier in Galvindale gewerk. Toe was dit net Galvindale polisiestasie vir die hele area. Dis nou heeltemal ontwikkel en ons as 'n raad het in samespreking met die Suid-Afrikaanse polisie dit nodig gevind dat die dringend nog 'n polisiestasie gebou moet word en die gemeenskap soek 'n polisie want die naaste polisiestasie van hier af is maklik 10 km vir die mense om te loop. So ons raad het verlede week besluit om hierdie stuk erf hier agter ons 11823 te gee aan die Suid-Afrikaanse polisie met die verdienverstande dat hulle dit dan sal ontwikkel binne 2 jaar vir nog 'n polisiestasie. Die stadsraad het ook meer as 100 nuwe metropolisiebeamptes vir misdaadvoorkoming beskikbaar gemaak. Ons is klaar besig met ons ShotSpotter projek
wat ons graag wil implementeer. En dan het ek, en soos ek gesê het, sodra die metropolisie was maar eergister basies gebore, en wat ons gaan doen is, hulle gaan spesiale opleiding kry by POPs, laat ons dan die mense dan ook daar binne die gebiede kan stuur. So ons kyk daarna en ja, hulle gaan daar werk, maar nie nou nie. Ons wil net, hulle moet net opgelei word. Byna elke naweek moet 'n moeder of 'n vader by hierdie begraafplaas van 'n kind afskeid neem wat aan bendeverwante voorvalle dood is. Dit is egter kommerwekkend dat meer as 200 jong mense net in verlede jaar deur bendegeweld aan hul einde gekom het. Die vraag is egter, is daar hoop? En net hierna wys ons jou die mense wat 'n verskil probeer maak aan die lewens van kinders in die geweldgeteisterde noordelike voorstede van Port Elizabeth. Bly by ons. Meer as 200 kinders en jong mense is verlede jaar dood in bendeverwante geweld in die noordelike voorstede van Port Elizabeth. Die geweld het die afgelope tyd weer erg opgevlam en dis veral by skole waar ouers en onderwysers vrees vir die leerders se lewens. Maar daar is hoop. Daar is diegene wat met behulp van musiek en ander jeugaktiwiteite 'n verskil aan lewens probeer maak. Hier is deel 2 van fokusregisseur Keith Suster en kameraman Benito Karels se verslag en ons wys hierop dat van die beeldmateriaal wel sommige kykers kan ontstel. Maar afgesien van al hierdie negativiteit rondom bendegeweld hier in die baie se noordelike voorstede, is daar tog mense wat daarop uit is om 'n ligpunt te sien in al hierdie duisternis en wat kinders help om 'n beter lewe vir hulself in die toekoms te bou. Manny Trimmelie is 'n afgetrede onderwyser, maar haar passie en liefde vir die gemeenskap en veral vir Helenville hou haar steeds besig in die gemeenskap. Manny het veral 'n sagte plek vir die kinders van die woonbuurt. Sy glo dat daar ruimte vir uitblinkers is. 2014 het ek uitgetree en ek het gevoel Helenville is diep in my hart, omdat ek vir 46 jaar onderwyser gehet hier. En ek het net gedink die mense hier het werklik waar my nodig. En wat belangrik is vir my, die kind, ek kan sien. Want ek het 'n passie vir my werk. En ek het in die omgewing gekom. En mense het na my toe gekom en gesê, juffrou, hoe kan ons by juffrou uitkom? Ons het die hulp nodig. Toe sê die skoolhoof vir my, juffrou, ek gee vir jou 'n klaskamer. Jy kan hier kom en hy ouers kan na my toe kom. Dan verwys ek hulle na jou toe die wat probleme het. En meeste van die probleme is kindergedragsprobleme. Want die kinders raak betrokke, dwelms, gangsterism. En soos jy weet, is die kan skietery hierso, is die hoogtepunt. En die kinders se lewe is vrese, die ouers se lewe is in vrese, en hulle lewe in vrees. En
Nagte slaap hulle nie. Deur die dag, die kinders het 'n vrees wanneer hulle skool toe stap. Want enige tyd word hulle raak geskiet. Hulle kan mag nie in die middag in met 'n kite speel nie, hulle mag nie buitekant wees nie. Want maklik kry hulle 'n skietwond. Lucretia Nel en Jody Swarts is twee talentvolle kinders wat albei aan Helen wil groot word en skool gaan. Ten spyte van die omstandighede en gevaar rondom hulle, wil die twee groot hoogtes bereik. Hoe moet jy gevoel as 'n jong kind wat elke dag in die straat moes loop, moes jy bly en skool toe kom en terugkom oor wat rondom jou gebeur as ons praat van geweld? Ek het bevrees gevoel, ek is nog steeds bang, want dit skiet nog steeds elke dag hier by ons en tienerswangerskap is baie hoog. Alles begin by as jy 'n drop-out is by die skool, van jy wil part is van 'n gang en nou raak jy swanger ook. Hoe, as jy praat van vreesbevange, vertel my 'n bietjie van wat gebeur soms op 'n dag wanneer dit regtig bad gaan. Wat ons hierdie prentjie van hoe jy dit sien, hoe jy dit gesien het. As meestal die gangs skiet teen mekaar en ons kinders is in die straat en ons moet herkloop na enige iemand se huis toe en as vir beskerming van die mense skiet die buitekant. Toe jy nou juffrou Trimmeljoen moeder, wat se verskil het die juffrou in jou lewe gemaak en wat wil jy eendag wees as jy klaar maak met skool? Jy het nog 'n jaar of twee van skool nie. Ek het die juffrou die jaar 2008 ontmoet. Ek was in haar klas in graad 2. Die juffrou het altyd vir ons inspirering te sê dat education is alles. En sy was altyd daar vir ons en nog steeds. Ons was op pad van 'n groep, Roggles on the Road. En ons het getravel om te kan sê, weens omstandighede, die duiwelse dinge, kan ons nog steeds ons hoogte bereik wat ons wil bereik. En die juffrou inspireer ons altyd en sy is ons mentor. Sy leer vir ons baie dinge omtrent die lewe en dat ons kan ons doelwitte bereik weens ons omstandighede. Gemeenskap basis, especially Helenville is my gemeenskap, my familie, my mense. Omdat seker nie support het en nodig ondersteuning het, draai hulle uit na gangsterisme en allerlei tipe van goede. Dan kom allerlei faktore en negativiteit. Hulle het nie nodig ondersteuning en nodige moed of motivering wat na hulle toe kom. Dus kom hulle draai uit. En wat ek maak met music, altijd, omdat die baie armoede type dinge soos hy is in die plek en probeer ek dit prevent met my music en ek probeer 'n smile in of ander mense te bring en basies regtig 'n verskil te maak met my music en dis al wat ek kan gee. Silver en goud het ek nie, maar wat te gee ek vir jou. Die boodskap om teen bende geweld en misdaad op te staan word ook deur musiek en rymkleuts aan gemeenskappe oorgedra. Fokus het talentvolle musiekregisseurs, rymkleutsers en hiphop dansers ontmoet wat met hul talent die boodskap probeer oordra. The way I view music is that music has always been creates this alternative, and the whole idea behind music, it's an industry, right? If you incorporate all the elements, including your producers, your MCs, singers, the works, you know, it becomes an industry, and any industry influences activity, and at the end of the day, the activity must have an impact on the economy, right? Because I feel like that's a big problem that we have, and that's why my push is just not for art, it's also to organize art in such a way that youth can actually benefit something from it. Because ultimately, gang violence and whatever deviant behavior is out there, it's caused by a lack of something, right? A lack of belonging, a lack of possibly finances, you know. So this is the reason why I do music, and I feel this is how music contributes, besides the fact that there's also a message that can go onto the actual music, right, that positively influences the mindsets of the people, especially the youth. Because when you think music, and specifically hip-hop music, it's a youth movement, you know, and I feel like that's how music plays a role in actually impacting and creating some sort of change in our communities today. Ons het 'n groep begin binne in die huis uit die Tolerance Drive.
het ons bij elkaar gekomen en gezegd, kijk, wat kan ons maken om een verschil te maken? Onze muziek, ons rap, ons dans. We doen basis alles. Open ears en allerlei typen van goede om een verschil te maken in die binnen invested areas. So, toen besluit ons gaan nou Truth Squad beginnen onder die auspices van Spirit of Unity. En dit is wat ons gedoen in 2012. Dus binnen geweld is zo bij je, zoals het nou is. Maar in ieder geval toen ons dit begint en ons het van kracht tot kracht begint te bewegen en jong mensen ingetrek om deel te wees van dit wat ons doen. Om in die straten uit te kunnen gaan, om die woord van de Heer Jezus Christus te kunnen verkondigen. Om een change te kunnen maken, want ik weet dat Jezus is de enige antwoord op enige probleem wat je kan hebben. Op vandaag zo'n situaties wat aangaan in die landen. So, dit is wat ons doen. Ik boek vanuit funeral scenes, af wat ik mijn boetjes moet groet. Ik sta op een steeds en ik praat met die lijntjes wat noemen ze soep, soep, soep. Ik sta met die schriften wat nooit beteert, zo'n heilige broek. Kan er wat klap, ja, kan er wat, kan er wat, kan er wat klap. Kan er wat klap, ja, kan er wat, kan er wat, kan er wat klap. Kan er wat klap, ja, kan er wat, kan er wat, kan er wat klap. Die polisie het ook op hul beurt ernstige pogings aangewend om die ewe van bende geweld hok te slaan, maar daar word steeds bijna dageliks lewens deur die loop van 'n geweer in die noordelike voorstede van Port Elizabeth geneem. Wanneer gaan dit eindig? Vlei ingeskakel, ons bly in Port Elizabeth en probeer uitvind wat die toekoms inhou vir die Boet Erasmus Stadion. Moenie weggaan nie, ons is nou terug. You know, after all those have happened, what are the legal implications? What are the consequences? Did this have to come?
Welkom terug by Fokus. Die ou Boet Erasmus Stadion in Port Elizabeth was eens 'n groot sportbaken waar daar duisende toeskouers groot en klein rugbywedstryde kon kyk het. Die gejuig van die toeskouers kon destyds van baie ver gehoor word. Die nuwe stadion wat vir die 2010 Sokker Wêreldbeker gebou is, het egter die Boet Erasmus Stadion 'n stille dood laat sterf. En vandag is die stadion vervalle. Maar die Port Elizabeth Metro Raad het onlangs planne goedgekeur wat die oogseer uit die weg gaan ruim. Dit beteken die stadion gaan vir eens en vir altyd uit Port Elizabeth verdwyn. Regisseur Keith Suster en kamerman Benito Karelse het met raadslid Dean Biddulp oor die stadsraad se nuwe planne gaan gesels. Die Nelson Mandela Bay Stadion hier agter my was spesifiek gebou vir die 2010 Sokker Wêreldbeker. En na die Wêreldbeker is alle groot sokker en rugby wedstryde toe nou ook hierna toe gebring. Dit het beteken dat die ou bekende Boet Erasmus Stadion of Telkom Park toe 'n stille dood begin sterf het. Die stadsvaders het intussen geld bewillig om die ou stadion te laat sloop om plek te maak vir nuwe ontwikkeling. Councillor, what kind of development is planned for the future year? Keith, the plans are on the table. It's obviously been a lengthy process because initially the plans to redevelop this area were held up by the economy, firstly, because there was no real appetite expressed from any developers to look at this land. I think that situation has changed. I think that the changing government obviously will play into that narrative as well. And there seems to be a lot more interest in developing these type of tracts of land. Mm-hmm. So as things stand at the moment, there have been various interactions and a number of public participation meetings held with the Mandela Development Agency and affected communities and role players, bearing in mind that the Mandela Development Agency is the municipal entity that has been tasked with the redevelopment of this property. Towards the end of last year, I think it was in the last council meeting, an item was passed by council which will allow for money to be transferred in the upcoming adjustments budget, the money that is required to demolish what is existing here. And the demolition will then pave the way, hopefully, for developers and for the development proposal to be advertised. What kind of a development is planned for the future year? I think there seems to be consensus over the development proposals, and the general consensus is that it will be a mixed-use development. So you would see things like leisure, commercial, shop and office, retail, and then obviously also including residential components. And then ultimately to develop this precinct and then create a link right through Happy Valley to our beachfront. You mentioned that this is part of the Shark River, so there's obviously there's a part of it that's not going to be able to develop to be developed. Tell us about that. Yeah, look, there's a long history to. I mean, we know that the floods in the 60s, which took out Happy Valley Bridge and a huge portion of the valley itself. When these fields were developed, as far as I know, the development was to include two retention ponds. So the field areas are largely undevelopable because they are in the course of the old Shark River, which in occasion of flood would create problems for development. Mm. There's vast portions of other land which are developable. I think that the city is not going to limit development proposals. There will be a request for proposal that will be advertised, and we would go so far as to say this is what we would like to see, and then we will invite proposals. So if a developer says, well, I want to just develop a small portion, or somebody comes along and says, I want to develop the whole thing, we will have to see what the appetite is for development, and then obviously look at those proposals and then decide from there as a city. Is this an eyesore? It is an eyesore. It has been an ongoing concern, particularly for local affected residents, around issues of safety, around issues of fires. Recently, we've had a number of fires in the area. So I think that the upcoming demolition and getting this area, the only long-term solution for this area is to develop it and to turn it into a city asset that is going to generate income, that will have a tourism component to it, and that really just adds value to the city. Dit is eintlik nou tragies om te sien hoe die ou Boet Erasmus of Telkom Park nou lyk. Hier sal nooit weer 'n sokker of rugby wedstryd gespeel word nie. En soos jy gehoor het, het die stadsvaders beplan om hierdie gebied te ontwikkel. En binnekort sal hiervan absoluut niks meer oorbly nie.
Dankie Keith. Ons sal vanaand ook terugvoer gee oor berigte wat ons onlangs uitgesaai het. Ons het op 19 Februarie berig oor die droogte in Kalvinia en die tekort aan water daar. Intussen het 'n inwoner ons laat weet dat mense nou vir hulle water bring, sedert die uitsending. Baie dankie vir jou bydrae en hulp. Ons hoop en vertrou dit reën binnekort. En regisseur Karen Dorwiel het verlede jaar berig oor die stryd van ouers om babas wat voor 26 weke doodgebore word te mag begrawe. Wetgewing bepaal dat hierdie fetusse as mediese rommel beskou moet word. Die nie-regeringsorganisasie Voice of the Unborn Baby het die afgelope week 'n aansoek by die Hooggeregshof in Pretoria gebring om hierdie wetgewing te verander en ons sal sake vir jou daar dophou. En net voor ons groet, hier is 'n voorsmaakie van 'n storie wat Fokus binnekort gaan vertel. In Makoland het ons vir hom Joey Kloto ontmoet en die oom het 'n baie interessante storie te vertel oor die koppies en die veld rondom sy huis. En met wat ek nou begin beweeg in die area toe, het ek nou dinge gesien wat vir my nie normaal lyk in die natuur. So 'n bietjie plekke wat ek sien wat geskraap is. Ek het opgetel goed soos porselein wat nie vir my lyk dat Suid-Afrikaanse maak nie en dan leekoeldoppies en sommer hangertjies en al die tipe goed, knope. Wat ek gesien het, die moet soldaatknope wees, die is uniformknope. Maar afgesien van die knopies en ander goed wat om Joey optel, is die begraafplaas rondom sy huis ook 'n raaisel vir die oom. As jy nou kyk na die manier wat hierdie mense begrawe het, dan lyk dit nie vir my na 'n normale begraafplaas. Dit lyk asof die mense wat die begrawe werk gedoen het, nie veel respect gehad het vir hierdie mense wat hier begrawe is. Kan nie wag om vir oom Johnny te ontmoet nie. Dis ongelukkig al vir vanaand. Ons is volgende Sondag aand om 6:00 weer hier op ons pos op SABC2. Laat weet ons wat jy dink. Stuur gerus jou kommentaar, jou tweets en voorstelle. Skryf net die woord Fokus, gevolg deur 'n kort boodskap en SMS dit na 34444. 'n SMS kos R2. Besoek ons Fokusblad op Facebook. Soek onder by Fokus SABC en volg ons ook op Twitter by Fokus ZA. Ons waardeer al jou terugvoer en jou kommentaar en baie dankie vir die belangstelling en vir die saamkyk getrou elke Sondag aand om 6:00. Ons is volgende Sondag aand weer op ons pos om 6:00 net hier op SABC2. Hoop jy het 'n wonderlike week. Groetnis van die hele Fokusspan en ons tegniese span. Totsiens.